Verbruikersbesluitneming vind plaas op verskillende vlakke van kompleksiteit, afhangende van die produk, waargenome risiko en vlak van verbruikersbetrokkenheid. Die 3 hoofvlakke is uitgebreide besluitneming, beperkte besluitneming en roetinebesluitneming. Uitgebreide besluitneming, besluite met hoë betrokkenheid behels beduidende, seldsame aankope met hoë risiko. Verbruikers spandeer tyd om inligting in te samel, beïnvloed deur emosies en logika. Voorbeelde sluit in die koop van 'n huis, motor of luukse item. Bemarkers moet gedetailleerde inligting, vergelykings en ondersteuning verskaf om bekommernisse te verlig. Beperkte besluitneming, besluitneming vir bekende produkte wat evaluering benodig. Eienskappe behels navorsing en vergelyking, maar met minder moeite. Verbruikers kan staatmaak op vorige ervaring of aanbevelings. Voorbeelde, koop van elektronika, toestelle of klere. Implikasies vir bemarkers beklemtoon voordele, getuigskrifte en pryse. Vereenvoudig besluite met duidelike vergelykings of bundels. Roetinebesluitneming, vinnige besluite vir laagkoste items wat gereeld gekoop word. Gewoonte keuses wat min nadenke verg, gedryf deur handelsmerkloyaliteit of gerief. Voorbeelde, kruideniersware, toiletware, versnaperinge. Bemarkers moet fokus op handelsmerksigbaarheid, kwaliteit en promosies, deur verpakking en bemarking in die winkel te gebruik om keuses te beïnvloed. Die 3 vlakke van verbruikersbesluitneming, uitgebreid, beperk en roetine, verskil in kompleksiteit en betrokkenheid. Begrip van hierdie vlakke help besighede om hul bemarkingsstrategieë aan te pas om in lyn te kom met verbruikersgedrag en besluitnemingsprosesse.